Welkom terug. Jy kyk na Oppie Keper op kanaal 412 saam met televisie. Nou gesels ek met Paul Jooste, die portefeuljebestuurder van Coface. Paul, baie welkom by ons. Baie dankie. Paul, so vinnig, vertel net gou vir ons, jy sien ek is 'n analis. Mm-hmm. Nou, wat is 'n analis en wat se tipe analis is jy spesifiek? Wel, ons is in Suid-Afrika deel ons merendeels en die grootste deel van ons besigheid is kredietversekering. Ons het twee ander besigheidslyne wat informasie is en dan die invordering van skuld. So ons gebruik al hierdie informasie wat ons op hande het en ons analiseer dit en ons kyk na die trends wat ons uit daai kan trek in terme van die versekering van debiteure. Dit merendeels te doen net met besigheid en nie met die persoonlike verlenings van skuld nie. OK, so jy fokus in op die kredietkant van die mark. Dis reg, ja. OK, nou so vinnig, hoe groot, jy weet die maatskappy vir wie jy werk, hierdie Coface, jy weet, hoe groot is julle? Is julle net in Suid-Afrika, is julle internasionaal? Ja, ons is deel van 'n internasionale maatskappy. Ons het takke in 65 lande reg oor die wêreld. Ons tans in Suid-Afrika is ons is gevestig in 1989. Ons is in 2005 oorgeneem deur Coface en van daar af gegaan. OK, so en die maatskappy self, julle spesialiseer in kredietversekering, is dit die groot ding. OK, nou vertel vir ons 'n bietjie, ons het nou baie in die markte gehoor, jy weet die rentekoerse is op, die verbruiksvertroue is af en die vertroue in die besigheid is af. So, mm-hmm. weet die besighede en die verbruikers is onder druk en ek weet julle is nou meer op die besigheid kant, mm-hmm. maar jy weet hoe onder druk is die besighede werklik waar wat kredie aanbetref op die stoel. Denise is there, thanks for holding Denise, good morning. Ek dink as jy nou die getalle kyk wat gister deur Statistiek Suid-Afrika vrygestel is, kan jy sien dat daar 'n groot sprong is van die laaste jaar se getalle af. Controle vir julle byvoorbeeld om die langer oor lange termyne af te betaal of wat doen hulle in die algemeen? Hoe kan jy byvoorbeeld back to hierdie besigheid is nou nie teenie moeilik nie. Wel, ja, so dit is die eerste ding, is wanneer hulle nie betaal nie, dan word ek oorhandig aan ons en ons het 'n connectiespan wat daarna kyk. Dan probeer ons so beest moeilik om materiaal te trek, so dat ons het oor een langer termijn so dit afbetaal. Dit is natuurlijk die beste manier om probeer weg te kom van die posisie af because it's a steep climb up there. So in future there will be 5 lanes available. That's the first part of it in terms of providing capacity. The second part of it is addressing the operational problem. And in this current construction contract, we're already providing a time track on that specific contract. Yeah, it's always a problem if the liquid is breaking down, there's a backup, so it takes some time for that contract to get to the strand vehicle. But we've reduced the time that vehicles stand there dramatically. Ek dink so, dit is een van die beter lande,
702 or 31702. What's the story with the ramp metering? Is that still going on? Why do you smile when I ask you about that? No, does it work? No, we believe it's working. Kijk naar andere landen, dan is het niet altijd zo goed niet. Het hangt ook af van die landen en hulle die verschillende toepassingen van alle landen. En in het algemeen, om nou weer vergelijking te trekken, is het Afrikaanse bezigheden meer in moeilijkheid wat verliefd aan betreft of niet noodwendig als je naar die andere landen kijkt. Ik denk niet of het noodwendig meer in moeilijkheid is. Ik denk als we kijken naar die algemene trendje en hoe dit in de VSA en in Europa gaan op die oomblik, ik denk allemaal hartelijk met hulle sterk. Ik denk in Zuid-Afrika is het redelijk nog een goede basis waar bezigheid mensen functioneren, bezigheden functioneren. Ik denk dat het op die website ook raakt op die crisis tussen in andere landen wat een directe effect daarop heeft. Ik denk dat het redelijk veilig op die alle aanduidingen is dat ons is zo geraakt worden. De minister should be here short, we will speak to him. We hebben eigenlijk voor die minister van Financiën van de Reservebank dank gezegd dat hij die rentekoersen zo erg vindt. Eerder als dat als mensen kijken waar die subprime crisis uit en waar van het komt af van rentekoersen wat te lang te laag was. Ik denk ook, ja nee, mens kan dankie sê, want ik denk op het stadium was hulle die enigste persoon in die wereld wat rentekoerse op aangepast het en die rest van die wereld het ondertoe aangepast. En hulle het baie krediet kritiek gevat. En ik denk dit is definitief een van die redes hoekom ons beter lyk op die stadium is van die ander lande. Nou, sê my, as jy nou, jy weet, die maatskappy kom nou na jou toe en hy beplan nou sy besigheid, wat se raad sal jy vir hom gee in terme van kredietbeplanning, jy weet? Wat se stappe moet hy daar sit? Hoe intens moet mense hierna kyk, jy weet, hoe belangrike deel van die proses moet dit wees? Ja. Ek dink dis een van die dinge wat meeste maatskappye onderskat. Want as mense gaan kyk na 'n balansstaat van 'n maatskappy, is sy debiteurebook een van die grootste bates wat hy het. Mm. En ons bestuur dit nie altyd op daai mate met daai oogpunt nie. So mense moet besef dat hulle debiteurebook vir hulle die belangrikste bate is. Hulle moet regtig, dis 'n daaglikse ding wat jy na moet kyk, jy moet jou debiteure ken. Jy moet spesialiste soos onsself en die informatie wat ons tot die besigheid kan bring, maak seker dat jy handel dryf met goeie debiteure en nie met slegte debiteure nie. Ons weet natuurlik nie altyd nie, maar ja. En maak seker dat as jy informatie het, dat die informatie op datum is en nie uit die tydperk is waarna mens kyk nie. Ek dink vandag is die ekonomie draai so vinnig dat 6 maande is gelede se informasie is nie meer van toepassing op 'n maatskappy baie van die tyd nie. So. Nou Paul, baie dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het. Ek dink weer eens baie belangrike goed wat jy vir die besighede daar buite gesê het. En ons hoop ons sien jou weer en sterkte met die krediet. Jy weet, ek dink van hier af kan ons dalk rentekoersverlaging sien in Suid-Afrika. So dit behoort die prentjie so bietjie makliker te maak. Ons hoop definitief so. Baie dankie. Nou ek is nou terug met die entrepreneur van die week en dit is Albie van Vreden en sy besigheid Diesel and Dust Outdoor Adventures. Julle wil dit nie misloop nie.